Hi baie dankie dat jy saam luister na ons potgooi wat handel oor die week se Sabbatskoolles les 7 getiteld die disipels leer by Jesus deel 1 Vandag is ons by Donderdag 15 Augustus onvermintes in die hel Eenvor vandag lees ons Markus 9 vers 42 tot 50 Kom ons lees dit Markus 9 vanaf vers 42 En elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, dit is beter vir hom as 'n meelsteen om sy nek gehang en hy in die see gegooi word. En as jou hand jou laat struikel, kap dit af. Dit is beter vir jou om vermink die lewe in te gaan as om twee hande te hê en in die hel te gaan in die onuitbluslike vuur waar hulle vir om nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. En as jou voet jou laat struikel, kap dit af. Dit is beter vir jou om krepel die lewe in te gaan as om twee voete te hê en in die hel gewerk te word in die onuitbluslike vuur waar die worm nie sterf en die vuur nie uitgeblus word nie. En as jou oog jou laat struikel, pluk dit uit. Dit is beter vir jou om met een oog die koninkryk van God in te gaan as om twee oë te hê en in die helse vuur gewerk te word waar hulle warum nie sterf nie en die vuur nie uitgeblus word nie want elkeen is sal met vuur gesout word en elke offerande sal met sout gesout word die sout is goed maar as die sout souteloos word waarmee sal julle dit smaaklik maak julle moet sout in julle hê en vrede hou met mekaar hierdie gedeelte is deel van gister se les Waar Jesus besig was om met sy dissipels te praat oor wie die grootste is en dan 'n kindjie onder hulle laat staan. Waar Jesus die kind omhels en praat van die kleintjies wat natuurlik nie net kinders in die vlees bedoel nie, maar ook kinders in die gees. Jong bekeerlinge of mense wat geestelik swak is. Maar wanneer 'n mens hierdie gedeelte lees, wil dit voorkom asof Jesus voorstel dat daar 'n ewig brandende vuur in die hel is wat die goddeloose vir ewig sal pynig. Let asseblief op wat presies gesê word. In vers 43 praat dit van die onuitbluslike vuur. In vers 44 die vuur nie uitgeblus word nie. Vers 45 die onuitbluslike vuur. Vers 46 en 48 sê weer albei die vuur nie uitgeblus word nie. Vraag. Wat gebeur met iets wat brand? as die vuur nie uitgeblus word nie. Dit brand weg. Dit brand op, reg? Dit brand tot daar net asvoer is en niks meer oor is wat kan brand nie. Kyk wat sê die Bybel elders oor die gevolg van die helse vuur. Malagi 4 vers 1. Want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond. Dan sal al die vermetelis en almal wat goddeloosheid bedrywe 'n stoppel wees en die dag wat kom sal hulle aan die brand steek sê die Here van die leërskare sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie gaan kyk gerus ook na die volgende skrifgedeeltes Psalm 37 vers 10 en vers 20 Psalm 68 vers 2 Jesaja 47 vers 14 Esegiel 22 vers 31 en Nahum 1 vers 10 Dieselfde kan gesê word van die wurm in vers 46 en so aan. Die wurm gaan nie sterf totdat alles opgevredes nie. Die wurm is natuurlik vergueelik bedoel en verwys na totale verwoesting. Ek het al gesien hoe wurms gebruik word om dooie diere se vleis op te eet en so net skoon been oorbly. So hierdie vuur, let op, word gesê dat dit word nie uitgeblus nie dit sien jy die vuur gaan vir ewig brand nie maar dit gaan nie uitgeblus word voor dit ten volle vernietig te het nie maar kom ons gaan voort aangaande die hand of voet wat afgekap en die oog wat uitgepluk moet word bedoel Jesus regtig dat ons ons liggame moet skend nee natuurlik nie weereens moet ons onthou dat Jesus nie iets sal leer wat in die res van die Bybel is nie gaan kyk gerus na Levitikus 19 vers 28 en Deuteronomium 14:1 en ook 1 Korintiërs 6:19 tot 20. Wat die Here probeer tuisbring is: Moenie dat enigiets hier op aarde, selfs 'n liggaamsdeel, jou die ewige lewe kos nie. Jou van die ewige lewe en die koninkryk van God beroof nie. Wat is daar in jou lewe wat uitgeruk of afgesny moet word wat jou die ewigheid kan kos? Wat dit ook al is, Is dit meer werd as die ewige lewe saam geliefdes en saam met ons Here? Vader, verlos my van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy hierdie week saam met ons geluister het. Tot volgende keer. God se seën.